Groet u op hierdie baie baie geseënde oggend. Baie baie welkom by gedagte vir die dag. Ek sit vanmôre en die gedagte kom by my op om oor 'n gedeelte te praat wat ek al oor baie gepraat het. En dit is Psalm 23. En daar's iets anders wat ek vanmôre vir u wil uithaal wat ons as mens kan gebruik. Nou wanneer ons gaan kyk, dan sien ons in die Ou en die Nuwe Testament gebruik hulle die herdersbeeld om leierskap te illustreer. En ek wil hê jy moet vanmôre weet dat ons elkeen is 'n leier in die koninkryk van God. Nou dit is 'n teken in van liefde, sorg, intimiteit en geestelike versorging wat vir die gelowige in Psalm 23 voorsien word. Nou, dit omvat ook, en wat vir my so mooi is, is die stok, wat wys vir teregwysing, en dan die staf, is eintlik wat verwys na leiding. Nou wil hê, jy moet dit onthou, God sal ons altyd teregwys, en hy sal vir ons altyd leiding gee. En dit is vir my so mooi, want hy beskryf die herder se lewe as een wat altyd sal voorsien. En dit is hoe ons na mekaar moet kyk in hierdie lewe, om werklik daar vir mekaar te wees. Hy sal vir ons waarlik rus gee. En dit is baie keer wanneer ons smag, dat iemand net sal luister, dat iemand net sal help, maar God is daar om ons altyd te help. Hy herstel ons en hy vernuwe ons. En dit is so belangrik dat ons dit sal onthou. God herstel ons, hy wil jou herstel en hy wil jou vernuwe. Hy gee ons daai selfversekerheid, daai selfversekering met die wete dat hy altyd daar is vir ons en hy lei ons en stuur ons altyd in die regte rigting, mits ons na hom luister. En wat vir my so kosbaar is in hierdie gedeelte van Psalm 23, en ek kan dit self gaan lees, is die feit dat hy ons altyd sal beskerm, mits ons in gehoorsaamheid tot hom lewe. Hy wys ons tereg, en ons hou nie altyd daarvan nie, want ons voel altyd, maar ons is reg. Maar terselfdertyd sê ook, hy troos ons, wanneer hy ons teregwys, dan troos hy ons ook. Hy voed ons, hy help ons, hy het ons lief, hy versorg ons, en hy bied vir ons 'n permanente skuilings. En ek wil hê, jy moet dit vanmôre as persoon onthou, en dit altyd in die hart, in die siel, in die gees, in die wese van menswees, dat dit altyd daar sal wees, en dat u dit sal onthou. Dit is wat so belangrik is. Hy wys ons tereg deur middel van die stok, en hy gee vir ons leiding deur middel van die staf, en Jesus Christus kom, en hy vervul daardie totale rol van herderskap, om dit in ons lewe vir ons te gee, en dat ons dit kan toepas elke dag van ons lewe. Mag die Here u seën in hierdie dag en mag u onthou Psalm 23 kry vir my nuwe insig, nuwe waarde en dit sê vir my een ding, God sal my nooit begewe of nooit verlaat nie. Gaan in die vrede van die Here, mag God u in hierdie dag vir u onderneem, mag hy vooruitgaan en mag hy die onmoontlike vir jou kom moontlik maak. Ek groet u tot môreoggend. Totsiens.